Good morning, fans. Dit is flipping koud. Dit is 7 grade. En my tone is al koud vir 2 dae lank. Ek probeer hulle defrost voordat ons off is to ons next adventure. Vandag gaan ons Edinburgh toe. Baie exciting. Baie exciting. Dis 'n far drive, dis so 4 ure se ry. So ons gaan dit seker so 6 ure maak, want ons ry stadig en, wel, nie noodwendig nie, Dylan ry vinnig. Maar ons stop by plekkies en sulke dinge. So kom ons hoop dis nie 6 ure nie. I think I'm coming down with a cold, eh? Ja, ek dink dis waar my hoofpyn vandaan kom. Ek het al soos vir 4 dae hoofpyn. Ons is by 'n castle, Huntly Castle. Wat het hier geskit? Weet ons. Ah, nothing. Okay, so hier is Huntly Castle. Baie cute. Ons het die opsie om in te gaan. Ons het besluit, hulle het gesê no drones. So ons is obviously nie welkom hier nie. Baie nice, hè. Very cute. Hulle het so baie stukkende castles. Ek wonder hoekom het hulle net nooit die goed reg gemaak nie. Kyk hierdie cool gebou. Wow. Ek is kwartier op ry. Gaan ons pas? Ah, Ons pas, man. Oei. Rol. Kyk hoe mooi. Cows. In a grow. Oh wow. Dis insane. Dis canola, vir die wat julle nie Moet weet moet nie. nie sê. Ons dink dis Nee, ek canola. dink dit is canola nie. Canola is blommetjies. Dit is nie blommetjies nie. Maar wat's die? Ek sal kyk. Waar is ons nou? St Andrews, Hoekom? the home of golf, die canola. So ek soek net vir Reinhard 'n golf something. Iets golferig. Iets golferig. Jy moet nou verduidelik hoekom is dit 'n home of golf? Dis waar hulle golf ontwerp het. Hulle het die reëls hier uitgedink en dis die oudste golfbaan in die wêreld en dis the home of golf, apparently. Dit lyk soos die oudste dorp ook in die wêreld. Ek gaan Baie jou nou cool. wys. Baie majestic, baie oud. Soos dis hoe die geboue oral lyk. Mense bly actually, dis 'n universiteitsdorpie ook. Nie net die oudste golfbaan nie, maar university students oral. Fucking Maar daar's baie besig, want obviously mense gaan skool en klas hierso. Dis 'n Sondag, so almal soek ietsie om te doen. En dis ook 'n toeriste Ja, nou check hierdie hotspot. polo. Ja. Ja. Oh, Warm, wit warm. daai is Ek dink ek besef nou ons dae van stil dorpies is verby. Hierdie is maar wat ons van nou af gaan hê. Dis net besige dorpies. Ek sê dorpies, ons gaan nou in stede wees. Ja. Oh no. Hierdie is die oudste golfbaan in die wêreld, né? Nee? Is dit dit? Dis dit, so iets. Ja. Wel, dis die eerste official golfbaan. Let's say that. Hy's langs die see, what a beach. Langs die see, daar is die see. Hierdie gebouetjies is agterom, heel estetiek. Ons is nou in daai winkel, baie besig, baie duur. Daar's 'n trui wat ek wil hê wat R12 000 kos. Love that for me. Hole in one. Waar mag ons hier loop nie? Op die green nie so. Wel, ons loop op. Nee, hierdie green, hierdie is Ons mag hier daar loop nie. Ons mag hier loop. Vat aan die gras vir hy nie. Ons het vir Reinhard 'n handdoekie gekoop. Kyk, Rennie. Wow. Dan kan hy ook sê jy was hier gewees. Nou kan jy dit darm ruik. Hy's authentic. Oh, ons het 'n little inconspicuous hekkie. Fancy shit hier binne. Kyk hoe cute, Reinhard. Baie ou cute dorpie, né? Ja. Stok uit. Ek het besluit, ek het altyd gesê ek wil in die Cotswolds bly, in die English countryside. Nou, ek is hier vir die Scottish countryside. Ons loop nou hier deur 'n Ons is ook nie in die countryside nie. Ek het dit nou net besluit. Ons loop nou deur die old port. Het lyk so cute hierso. Oh, a loaded potato. Wat is jou nou op? 'n Mince en pineapple, eie en kaas. Myne het chicken, bacon, mielies, basically. Yum yum. Ons is Ons is- Edinburgh. Dit is nie die Edinburgh nie. Maar ons is nou klaar met small town life. Ons gaan nou big city life toe. Man, dit was nou lekker. Maar ek dink dit is nou klaar. Dit lyk of ons in die wolke inry. Waar is die ou brug? Dis baie brûe. Waar is die ou Edinburgh? En daai rooi is ook bekend. Kyk hoe cute. Lyk ons kamer hierso. Ons is in Edinburgh. Daar gaan nou by die trappe opkom. Met my bag. Baie oulik. En dan badkamer. What to do, what to do. Mense is in Edinburgh, jy het die hele dag gery. Wat gaan ons eet? Ek wonder. Enigste opsie, enigste opsie. Chinese food, dit was oor kan die pad, dit was die naaste. Easy peasy. Ons TV werk nie. Rarig. Weet jy, ek het nou net uitgespuis. Oh no. Al wat ek haat, is hierdie houtvirkies. Don't like that. Don't vibe with it. Mens proe meer hout as kos. En dis soos 'n spoonvirkie. Voel of ek roomys eet, maar sonder die roomys. Hierdie is post editing, post Skotland, Kylin. Daai dag het ons fisies net gery. Ek besef nou daar is nie baie konteks van wat ons gedoen het daai dag nie. Ons het fisies net gery, ons was in St Andrews en maar dit was ver, ons het ver gery. Dis hoekom daar nie veel activities is nie. En toe ons in Edinburgh aankom, toe is ons so moeg. Dit ons weer Chinese gekoop. Ons het net weer Chinese gekoop slaap. En gaan slaap. Ons was soos, maar ons gaan nie uit die huis uit nie, dit is koud. Ons gaan net daar lê en that's it. Dis die einde van die dag. Quick one.